Timoteus die badmat. Vergeet tog nie vir Karel Kat, kom kuier in Blommeland. Na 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 na. Ah, so ja. Na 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 na. En is hy. Môre, Eksie. Haai, haai Blommie, hoe laat jy my skrik? Wat maak jy met al die gereedskap, Eksie? Wat is dit? Wat is wat? Daardie groot woord. Ek weet nie van groot woorde nie. O, jy bedoel gereedskap. Ja, wat is dit, hè, Blommie? Ag, Heksie, gereedskap is hamers en sae en sulke goed. O, Maar wat maak jy, hè, Heksie? ek maak vir my 'n koekoekoorlosie. 'n Koekoekoorlosie. En wat is miskien so snaaks? Mens kan nie van planke en spykers 'n horlosie maak nie, Heksie. 'n Horlosie is vol wielietjies en goed. Jy lag vir my. Ek is jammer dat ek gelag het, Heksie, maar jy sal regtig nie 'n horlosie kan maak nie. Ek wil so graag 'n horlosie hê waar die ou voeltjie uitkom en sê koekoek. En nou sal ek nooit een hê nie. Moenie meer huil nie, Heksie. Kom vang liewer saam met my vis. Dis baie lekkerder as om 'n horlosie te maak. Haai, ek wil vreeslik graag vis vang, Blommie, maar ek het nie 'n lyn of 'n hoek nie. Dit maak nie saak nie, Heksie. Ek sal vir jou gee. Kom ons loop. Haai, jy kan darm slim planne uitdink, Blommie. Heksie, het jy die pap goed aan die hoek vasgesit? Watter pap? Die bolletjie pap wat ek vir jou gegee het. O, ek het gedink dis vir my, toe eet ek dit. Ag, Heksie, dis om aan jou hoek te sit vir die visse om te byt. O, Maar wat het jy aan jou hoek? niks nie. Maar die visse sal mos nooit aan 'n leë hoek byt nie. Mens moet iets aansit om hulle lus te maak, iets soos pap of 'n wurmpie. Ek dink nie hulle sal lus wees vir die pap nie, Blommie. Dis baie sleg. Ag, Heksie, dis vir jou sleg, maar nie vir hulle nie. Haai, o, my besemstok wil uit my hand uitspring. Hou vas, Heksie, jy gaan 'n vis vang. Haai, dink jy regtig so, Blommie? Moenie so baie praat nie, Heksie, trek die vis uit die water uit. Kyk, Blommie, ek het 'n vis gevang. Dis 'n skoenvis want hy lyk net soos 'n skoen. Dit lyk nie net soos 'n skoen nie, Heksie, dit is 'n skoen. Is nie. Dis 'n skoenvis. Kyk sy tandjies. Dis die spykertjies waar die so losgetrek het, Heksie. Is nie. Dis sy tandjies. Ja, dis seker maar sy tandjies. Ek gaan kyk of ek ook 'n vis kan vang. Blommie, ek het nou net 'n liedjie gemaak. My naam is Heksie Visterman. Jan Piere Wiene Wit Jan Bam. Dis al woorde wat ek gemaak het. Ek sal nou nog sing. Ja, Heksie, maar ons moet nou saggies praat, die visse sal skrik. My hoed het weggewaai. Ek gaan dit haal. Oppas, Heksie, dis dalk diep. Dis lekker hier in die water, Blommie. Ek gaan 'n bietjie rondloop en kyk of ek nog skoenvisse kry. Jou klere en skoene sal nat word, Heksie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, Blommie, maar is al klaar nat. Ai, kyk die ou voeltjie. Dit lyk na 'n koekoekie. Ek sal hom maar onder my hoed warm maak en hom later vra waar sy oorlosie is. Kom ou koekoekie. Heksie, kom kyk, ek het 'n vis gevang. Is dit ook 'n skoenvis? Nee, kom kyk. Hy is nie genoeg om te eet nie. Ek gaan hom teruggooi in die water in, maar ek het hom daarom gevang. Jy's baie slim, Blommie. Ai, wie huil so? Kyk, Heksie, dis daar die duifie. Hoekom huil jy, duifie? Ek huil omdat my kind in die rivier geval het en verdrink het. Is jou kind 'n duifie? Natuurlik, Heksie, duifies het mos duifie kinders. O, want ek het net nou 'n koekoekie in die rivier opgetel. Is jy seker dit was nie 'n duifie nie? Nee, hy was 'n koekoekvoeltjie. Ek wil hom in my oorlosie sit. Ag, my kind is weg. Heksie, sal jy nie vir ons die voeltjie wys nie? Maar waar is die voeltjie, hè, Heksie? Ek het 'n bietjie vergeet waar ek hom geberg het. Ag, Heksie, maar jy is dom. Sis, jy raas met my. Haai, nou onthou ek waar ek hom geberg het. Ek is seker dis my kind. Wys ons waar hy is, Heksie. Ons wil sien waar jy hom geberg het. Hier sy. Dis my kind. Is nie, dis 'n koekoekie. Nee, Heksie, dit is 'n ou duifie. Wag, laat ek hom by sy mamma sit. Ek is seker dis my kind. Ek wou so graag 'n koekoekie gehad het. Wat wil jy hê, Heksie? Sy wil 'n koekoekoorlosie hê, mevrou Duif. Maar hulle sit mos houtvoeltjies in die koekoekoorlosies, nie lewendige voeltjies nie. Ek weet, maar Blommie sê ek kan nie houtvoeltjie maak met my hamer en my saagie nie. Toe wou ek hierdie enetjie vat. Moenie meer huil nie, Heksie. Ek wil graag vir jou iets doen omdat jy my kind gered het. Ek sal vir die koekoeke vra om vir jou 'n oorlosie te maak. Ai, o. En wanneer dit klaar is, bring ons dit vir jou. Ai, dankie mevrou Pikkewyn. Mevrou Duifie, Heksie. O, ek het 'n bietjie vergeet van Duifie. Dankie mevrou Duifie. Weet jy, Blommie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek sal seker die enigste heks met 'n koekoekoorlosie wees. Ai, o.